Almal, dankie dat julle gekom het. Dit is 'n bietjie laat wanneer dan is. Ons gaan nou na geopen het, gaan ons 'n bietjie 'n wagwoordliedjie speel. Een wat bietjie anders is, maar kom ons kyk eers oor en dan praat ons. Here, dankie vir die wonderlike aand wat U vir ons gegee het. Wat ons elkeen ons kruiswoorde kan gee. Here, help dat U die boodskap wat ons elkeen gee, wat ons dit kan uitbereik en kan gee soos wat U vir ons dit gee in ons hart. Want dit is nie ons wat praat nie, dis Here wat deur ons praat. En ons dank dit alles in U groot heilige naam. Amen. Okay. Super. Nou kan julle dan vir ons staan en dan kan jy net vir ons die liedjie speel. Paul is nou 'n bietjie wakker. Ja, ek gaan vir so 'n uur praise and worship. Ja, dit sal maar gelukkig wees nie nou. Julle kan maar sit. Ek het maar juist hierdie liedjie gekies en ek het vir julle twee vrae wat ek vir julle gaan vra, maar op die einde gaan ek vra vir die of julle antwoord. Maar as ek ook die antwoord gee, so dink so lank aan hierdie vraag is, hoekom het hulle vir Jesus suurwyn gegee? En hoekom het Jesus gesê hy is dors aan die kruis? Alles gaan oor my kruiswoord vir die aand. Ek is dors. Nou, Jurre, kan jy vir my Johannes 4 vers 14 lees asseblief? Johannes 4 vers 14. Ja. 2 minutes and find it. Johannes 4 vers 14. Ja, Johannes 4 vers 14. Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Nou kan jy meer verstaan oor Christus se preek. Nou, die Here het vir ons gesterf, die water, hy is dors. Ons drink sy water die dag lang. Nou, ons gaan nooit dors ly nie. Ewige lewe. Nou, dit vertel ons baie. Dit vertel ons sy liefde en genade vir ons. Sy ons kan oor ons te wees. Hy gaan nooit dat ons suffer. Geen waar ons is, wat ons doen. Hy is altyd daar vir ons. En hy is ook oor ons. Maar hoekom het julle vir hom suurwyn gegee? Right. Sy dorsheid aan te moedig. Suurwyn maak hom meer dors. Ja, maar het jy geweet Jesus het nie daai suurwyn gedrink? Ons gaan nie einde daarop kom. Maar hoekom het hy gesê hy is dors? Want hy was vir dae in kaptiviteit aangehou, het hom niks gegee nie, met die pyn saam, sy liggaam se natuurlike reaksie en dors. Ja, dit is meer ons mens, hoekom ons kyk, as jy vir dag sonder water of iets om te drink, jy gaan nie dors wees. Nou, vooral as dit sondag is, as jy seer het, as jy by werk is, jy werk, jy loop, jy doen alles, maar jy raak dors. Nou, Jesus het op die kruis, hy was net op die kruis, maar hy was stikkend, sy liggaam het die water nodig gehad. Hy was daar so, hy het niks gehad nie, hy het nie iets gehad om te eet nie, niks gehad om te drink nie. En dit was daglik. Nou, want hy was deur die dag, was hy daar, aand was hy daar. Hy was 3 dae daar. Nou, hoe gaan jy voel as jy vir 3 dae niks water drink? En ek weet vir feit, as ons niks water drink nie, ons gaan voel of ons wil doodgaan. Want ons gaan nie, dit gaan voel, jy kan nie leef sonder die water nie. Feit is sê, jy kan nie lank lewe sonder water nie, jy is 24 uur of langer. Hang van persoon. Sy kan 3 dae vat. Dit hang af van hoe die persoon en die ouderdom en alles. Ek dink toe en ek het sy pa ook die hospitaal was, hè. Al die mense, hulle het water gesoek daar. Is dit, toe ons so gepraat het met die pastoor van ons daar in Waterval, hy het gesê dit is meer, as mens, jy voel dit is naby daai tyd wat jy jou laaste asem uitblaas. Dit is meer soos om jou siel te reinig met die water. Ja. Mama, kan Mama vir my Psalm 22 vers 15 lees? Psalm 22 vers 15. Ja. Lyk dit aan die lees en wakker. Ek het voel dat iemand dit vra. Ja, dit sê, my lewe is uitgestort soos water, al my bene val uit mekaar, my hart is soos was, wat in my wegsmelt. Nou, verduidelik dit nou meer hoe dors ek en uithou. Want ek meen as jy daar bo staan, die bloed loop uit, jy liggaam het die water nodig. Nou, dit is nie net van son of werk wat jy dors raak nie. Sy liggaam is seer, die bloed loop uit, maar niks, hy kry niks vloeistof en niks in nie. Nou, kan Tannie vir my Johannes 19 vers 28 lees? Ek is nie daar. Ek wil net sê julle is op wakker. 19? Johannes 19 vers 28. Hierna, nadat hy geweet het dat alles volbring was, sodat die skrif vervul sal word, het Jesus gesê, ek het dors. En daar het 'n kan vol asyn gestaan. En hulle het 'n spons met asyn gevul en op 'n hisopstingel gesit en aan sy mond gebring. Ja, want daar sê hulle, hulle het dit aan sy mond gebring, maar hy wou dit nie drink nie. Maar, ek weet, ons mense, as ons iets gehad, as ons iets gekry het om te drink, dan ons wil drink. Maar, omdat het afval was, dit was soos half verdowingsmiddel wat hulle gehad het. Want ek meen, dit was suurwyn, asyn en paskom. Nou, ons sal dit gedrink het, al is dit so sleg, maar wyn uit alkohol, die Here wou dit nie gedrink het nie. Nou, kom ons by die vraag. Nou, die eerste vraag is, hoekom het hulle vir Jesus, hoekom het Jesus gesê hy is dors op die kruis? Is dat, want Jesus het dors aan die kruis, sodat die volle omvang van God sy genade tot die sondaar man kon deurkom. Hy was nie dors, want hy het water gedoen. Daar was 'n rede hoekom hy dors. Hy was dors vir God se liefde. Hy smag na sy Vader se liefde. Ja. Sy hand is gewoon gedraai. Ja, daar was 'n rede. Hy het ons gedors geraak. Maar hy was nie dors, hy het nie water gedoen nie, hy het nie wyn gedoen nie. Hy het God se liefde, sy Pa se liefde, want Hy, ja, my ma gesê het op haar project, hy het die swanger alles gevat, so sy pa het sy rug gedra. Maar hy het sy pa gevra, vergewe hulle, en hy het sy pa gevra, en toe raak hy donker. Maar, hoekom het hy dan gesê hy is dors? Want hy het voorberei al klaar wat het gebeur. En hier wat hy sê, hoekom het hulle Jesus suurwyn gegee? Hulle gee dit vir soos vir pynmiddel. Pynverligting. Ja, pynverligting, maar Jesus het dit nie gevat nie. Soos ek gesê het, want het afkom. En Ja, ons het pyn. Hy wil nie pyn verdoof nie, hy sê. Ja, hy wil nie pyn verdoof nie. Hy het geweet waarvoor gaan hy daai ding doen. Hy het geweet hy gaan gekruisig word. Hy gaan pyn dra. Hy gaan baie pyn dra. As ons daai pyn gedra het, ons sou uitgepaas het. Want hy is baie pyn. Net om die hele tyd geslaan word met sweers op die rug. En die kruis, nie die kruis, want daai kruis, hy is slieperig, hy is groot. Ons gaan nie kan dra nie, sleep nie. En hy het hom op 'n berg gesleep. Nou, hoe moes die Here vir ons so lief hê, is het Jesus, dat hy al die pyn vir ons sou vat, en hy het nog die kruis gedra. En hulle het hom gespoeg, hulle het hom geslaan, hulle het daai houtspykers deur sy arms en sy voete, en hy door 'n kroon in sy kop gesit. Nou, dit beteken hy was so lief vir ons, dat hy alles, want hy het geweet hy gaan alles doen, deurgaan, om ons sondes te verwyder. Nou, daai is onbeskryflik, want hy weet hy gaan al daai goeders moet doen vir ons, maar hy doen dit, want hy is so lief vir ons. En om al ons sondes weg te vat, om te weet, die mense gaan nog vir 'n paar jaar lewe, die volgende generasie, volgende generasie. Nou, hy het juist daar gestaan, dat ons soos die nuwe generasie soos ons nou, ons kan gaan, ons doen dalk sonde deur die week. Ons kan gaan, afval vat, sy vlees is stukkie broodjie vir sy vlees, die sap, sy bloed, en ons kan met die Here praat, en ons kan vra om ons sonde te vergewe, en dan voel ons beter, voel ligter. Nou, dan beteken ons nog steeds sondes, tydkeer weet ons van dit, tydkeer ons reageer nie so mooi dat ons weet van die sondes, of jy wil dit nie weet. Jy praat sleg agter ander mense, jy sê vir mense, hulle weet nie wat hulle moet, wat hulle doen nie, maar vir allerlei tipe goeders. Maar jy wil elke keer kom en vergifnis vra. Maar die Here het al daai sondes gevat en die kruis gesterf daarvoor. En dan doen ons dit weer, en ons doen dit weer. Maar want ons as mens, ons maak foute. Zeker, ons maak foute wat is, ons kom nie agter die foute nie. Want baie keer, as jy daai foute weet, nee, jy gaan aan, jy gaan, ja, baie mense, hulle raak beter. Baie mense wil net nie beter raak nie. Hulle gaan kerk toe, hulle wil vra vir die Here vir vergifnis, dan môre, hier is môre, as hulle uit daai kerk uitkom, dan gebeur alles maar weer van voor af. So is dit met elkeen van ons. Maar so waar ook vir ons die ligte liedjie speel, terwyl hy liedjie saggies speel. Nee. Terwyl die liedjie speel, wil ek vir julle vra om te dink, wat is sonde in jou daagliks? En doen jy dit sonde is omdat jy dit moet doen? Doen jy die sonde is want dit is lekker, is die maklikste manier? Of doen jy die sonde, jy weet nie van jy kom nie agter die doen sondes nie. So terwyl jy net die liedjie vir ons versag is klom, wil ek vra dat ons net kan luister na die liedjie en ons praat met die Here. Though you thirsty, oh, you are weak, come to the fountain, did your heart and stream of life, that the pain and sorrow Ons kan na die Here toe gaan, be washed away, soos dors vir sy liefde. In the waves of His mercy, as deep cries out to deep, we sing, come, Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. Die Here weet, hy weet alles wat hy Though you were thirsty, Hy wag net tot ek vir jou as ek van vra wat wil jy vergeet word. Come to the fountain. Alles moet hom praat. Jy moet vir hom sê, If your heart is free, ek is verkeerd om let the pain and sorrow mense te vloek, om agter mense se rug te praat, mense sleg te sê. In the waves of His Here kom mercy, uit jou mond uit hoor, deep wat hy vir jou vergewe. Want hy weet alles wat jy doen het. we sing, Hy weet al jou sondes, maar wil hê jy moet praat en kom sê wat hy jou vergewe het. Holy Spirit, Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. Would you come? Vra vir die Here, hy moet jou weer kan. Hier nader, hier waar die Paasnaweek ons is, baie huis toe, baie geslaap. Maak nie saak nie wat, dat jy by jou wees, dat jy beskerm, dat jy jou help 'n beter mens kan wees. As jy doen daagliks sonde, as jy weet nie hoe om dit uit te kom, jy doen dit nie. Jy is al so gehoord daaraan om dit elke keer te doen. En vra vir die Here om jou te help, want jy weet nie om uit te kom, dat jy help daarmee. Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. Baie dankie. So, ek vertrou, nou verstaan ons van Maar hoekom die Here gesê het hy is dors? Hy is dors. Hy is dors vir die Here se liefde, sy Pa se liefde. En ons is dors vir Jesus se liefde. Nou, soos ek het gesê, as ons is dors, ons kan net gaan en vra vir vergifnis, soek sy liefde. Hy is ons nooit verraai nie. Hy is ons nooit wegstoot nie. Hy is altyd daar. Maar so ek ook afsluit vir ons. As hulle besluit. Here, ek dank U vir die wonderlike antwoord wat ons gee. Here, dankie dat ons kan weet ons kan enige tyd geen om wat nie by U uit te kom. En net vra ons kort, Here, sy liefde, ons is dors. Ons kort hierdie liefde. Ons voel leeg, maak ons jou vol met U liefde. Ons dank dit in U groot en heilige naam. Help ons, as ons klaar is met hierdie hele Paasprogram, maandag, middag, help ons dat ons nog steeds weet dat die Here nog altyd en altyd sal wees, by ons wees. En ons dank dit in U groot en heilige naam. Amen. Amen.